Goeie aand aan almal. Daar nou agter in die in die kamer met die livestreaming, ek dink ek is ook aan. Ek gaan nou nie vanaand hier aan wees hoe die speakers nie. Ek dra maar net hierdie ding sodat die mense wat inskakel my kan hoor. En dan eh uh, hierdie mikrofoon wil ek ook vra dat julle dit net van aan sit by die livestreaming agter, want ek wil net die ehm um, ons wil net so bietjie ehm um, toe laat dat julle julleself kan voorstel. Ehm um, en dat ons bietjie kan hoor. Kom hoe kom julle vandaan en hoekom wil julle deel wees van Fontona? Maar voor ons daarbey gaan uit, kom ons bid saam. Here <coughs> ons dankie dat ons vanaand so bymekaar kan wees. Dankie dat u hier in ons midde is. Dankie dat ons in hierdie eerwdigheid kan kom en selfs hier by die nuwe venote gesprek. Is ie deur die Heilige Gees hier teenwoordig. En ons dankie dat u by die gemeente byvoeg en dat die mense vanaand hier kan sit en sê ek wil graag deel word van van Tana gemeente. So Heilige Gees, ek vra dat u ons lei dat u vanaand ehm um, hier dit wat ons bespreek en eh uh, dit wat ons die mense aan bekendstel dat daar 'n inkoop sal wees. Ehm um, soos wat ons dit noem as venote. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. So ja, vir die uitset ingeskakel het, baie welkom. En eh uh, ek glo julle sonaand hier met uh, 'n verwagting in jou hart rondom dit wat ons jou begie meer oor gaan vertel. Maar kom ek gaan nou eers vra dat julle bietjie van julle self vir ons vertel. So ek gaan nie begin by ek dink is Willem is, ja, nee, is Willem. Willem, stel maar net jouself voor waarvoor Ja, het staat net op een kijkje voor die camera. Wat is er? Daar en daar in de middel. Of daar en daar, ik weet niet, dat maakt je zak Is het, het nu daar? Eén van die twee. Oké, okay, Willem. Je hebt gevraagd, hoe kom je wel eens inschakelen bij Fontana? Ja. Toen ons hier net toe toen krijg je positie als Wumpy okay, besteader. En toen werkte ik die tweede beste koffie naast Wumpy Dus bij Fontana. Oké, cool. Dus dat is maar die plannen die we hebben beweegreden. Ja nee, vir ons is dit net ons as ek en my vrou Anke, julle sal haar nou ontmoet. Ons was vir jare nie betrokke by kerk nie. OK, maar as jy in vlees. Dit werk. So. En en ek dink ons het net die begeerte gehad om weer in 'n gemeenskap te behoort. OK. En en dit was vir ons ongelooflik lekker van die begin af. Ons het 'n uh, 'n lekker verwelkoming, ek meen, virkie ons het ons al gespot oor die oor die inkomste hoe mense dieselfde tyd hier aangekom met dieselfde tipe proses hoe ons hier uitgekom het ons het in dieselfde woonbuurt gebly in die eerste maand dieselfde tipe hond of dieselfde name vir die honde so dis dis en en dis 'n klein goedetjie dit klink simpel maar dis klein goedetjies wat 'n mens net laat besef dis die Here se plan wat ons hier is amen oh en en dis waarvoor ons vanaand dankbaar is en dis die rede hoekom ons hier is. is ons wil net in die Here se plan beweeg cool Hallo, ek is Ankie. Ek is Willem se vrou. Ek is 'n biltongrep vir crackles biltong. Ek is nie betrokke by die hompie nie. Baie mense dink so, maar nee. Jy's sommer net daar sien koffie drink. Ek kuier daar. Dit is my kuierplek. Ek bring almal soentjie. Ehm, um, hy het nou eintlik gesê wat ek gesê het. Ehm, um, toe ons in Volksrus was, ons kom van Volksrus af, ons sele jaarie. Maar in elk geval toe ons daar was, het ons nie in 'n gemeente behoort nie. Ek dink die laaste, seker 2, 3 jaar het ons daar was. En as dit te langer is, en die eerste toe ons hiernatoe kom toe sê ek vir om deerstevoordae is ek wil net asseblief weer behoort aan 'n kerk want daai wat die die, die samekoms en lofsang is vir my fantasties en hier sit baie lekker moet ek sê. En ehm um, ja, die aanbidding en om saam met mense te bid en nou om deel te wees van 'n DBS groep, uh dis op vir ons baie lekker. So ja. Cool. Nee. Jy kyk na rarige opstand. Nee, alweer kom dit <laughs> goed. Oké. Okay. <laughs> ek is um, Monai die plusie. Ek ehm um, swat bekom rek en ja, die rede hoekom ek by Fontanna wil aansluit is ek dink dit is 'n baie lekker gemeenskap. Ek dink die mense wat in die gemeenskap is, maak dit ook net soveel lekkerder experience en ehm um, ja, dit is maar dit. <laughs> cool, kort en kragtig. Martie, dit is waar dit, hè? Ja. Hallo Jalo, ek is Martie. Ehm um, ons was jare terug by Lewende Woord gewees. Baie lekker gemeente gewees, dieselfde gemoed soos wat Fontana is en dis vir my lekker om hiernatoe te kom want hier is soveel hoe kan ek sê? Ehm um, vreugde. Almal is vriendelik met jou. Jy ek ek het nog nooit die enigste ingekom waar mense ongeskik of onvriendelik was met my nie. So dit is hoekom ek hiernatoe gekom het. Wonderlik. Jan, né? Nee. Heinrich. Mijn naam is Heinrich. En oh, ik um, stem samen met Marti en ik geniet het um, uh, die zo. Niet die atmosfeer, die, die, die kijk, je weet, uh, dat is niet voor mij lekker. Dat is al. Dank je. Goed. <laughs> <laughs> Ek het lense aan. My naam is Clara, um, en ek en my man het ons paspoorte malat hernie sodat ons um oorigrins kon kom na die apostoliese kerk nou. <laughs> <laughs> um groot gedagte verwisseling vir ons, maar lekker aanpassings sover. Ons geniet vir al daai vreugde wat julle se mense ervaar as ons hier instap. Maar ons was ook bietjie agterse voor om Ons het eers by die BS groep ingeval en ehm um, toe nooi hulle ons toevallig om na die oujaars diens toe te kom. En ons ons is maar nog heeltyd hierderin. Om betrap <truid> op <truid> op hierdie sosiale geroep. Die koffie agter jou, <truid> ja, dit smaak <is> trop <truid> mooi. Ehm ek suejean Marie, man ek ken my by Mannefresh as Japie. Ja. ja. <truid> <truid> ja, ja. Ehm, um, dit laat ook hê. Nee, dit is nee, dit is actually regtig my bynaam. Ehm um, ons kom van Pretoria was waar ons in 'n kerk was, die Ooskerk, wat ons elke keer as ons daar uitgestap het, het dit gevoel ons het 'n boodskap gekry. Ons was ons was gevul. En ons het ander kerke probeer, maar dit het nie vir my gevoel ek ek het meer 'n lecture gekry, as dit ek 'n les gekry. Eerste keer toe ek hier instap en ek voel die woord en ek voel die Here in my inkom. Hmm. Dis ek het uitgestap met trane en ek het gevoel ek wil weer kom, ek wil weer kom, ek wil weer kom. Sondag ja. na Sondag, ehm um, sê ek voel ek, ek kort daai daai vul. Ek wil by die kerk kom. So dis dis Fontana spreek van self. Hy dis die fontein wat in my wat hom. Sy so, net ek geniet ja. dit verskriklik en ek hou van die mense ook. Great, thanks. Thanks. Dankie. <laughs> Dankie. Ek het bes wonderlik geslekker om te kan hoor hoekom hoekom julle hier is en hoekom julle deel word van Fontana gemeente en dan ehm um, dit is net dit is net discreet. Dit is wonderlik en ek uh, dis my wonderlike getuienis om te hoor dis juist deel van Fontana se strategie is is om mense in DBS groepe te kry sodat hulle er deur die DBS groepe ook dan betrokke raak by die gemeente en nie het ons se getuienis vanaand maar mense wat hierdie DBS gekom het so dit is vir my dis vir my wonderlik. Nou julle het so 'n boekie ontvang. En, uh, ons um, het al ons drie weet gesprekke in een boekie vasgevang. So jy moet nou nie hierdie boek vergeet volgende maandag aand as jy kom met jouome weer saambring. Jy het so 'n geel kaartjie ook gekry. En op daai geel kaartjie is daar nou deel 2 disipelskap kursus. Dis nou volgende maandag en dan deel 3 die geestelike gawe kasses en dit vind dan 6de Junie plaas en dan die nuwe lidmaat voorstelling is Sondag 19 Junie. So julle moet hierdie kaartjies veilig en by jereself hou sodat julle die datums kan dophou, maar dit is baie maklik is vir die volgende 3 maande aande kom ons bymekaar. En uh, ek wil ek wil sommer met die intrapslag vir Frikkie baie dankie sê. Hy het hard gewerk in hierdie boekie. Hy het uh, hy het ons hele nuwe lidmaat proses gevat, goed deur gegaan. En en dit wat lekker is van 'n span om 'n span saam te werk want dis waar sy sterkpunt lê. Hy het die leerende bediening. Ons glo, jy sal sien nê nê, ons glo in die vyfvoudige bediening en dis waar sy sterkpunt lê en dit's lekker om 'n deel te wees van 'n span waar ons mekaar dan sterk maak. So, dankie vir hom vir hierdie boekie en eh uh, dis ook goed vir jou om alles bymekaar te hê, want jy nou nie drie verskillende boekies en dan nou strokkel om die drie verskillende boekies by mekaar te maak. So as jy op die eerste bladsy kyk, dan sal jy sien ons praat van vennootskap. Ons praat nie van van lidmaatskap nie, maar om 'n lidmaat te word van gemeente van van Fontana gemeente is om is om 'n venoot te wees. Dit is asof soos in die besigheidsterme jy koop in in Fontana. So dis dis 'n besigheidsterme wat ons vat, maar is ook 'n Bybelse terme want hy praat eintlik van 'n ledemaat. Nie van 'n lidmaatie van 'n ledemaatsie, so, jy's deel van van die liggaam en en jy word 'n integrale deel van die gemeenskap van gelowiges. Nou as jy hulle sien na eerste bladsy is iets wat ons geskryf het rondom verhoudenskap. Hy sê dit's verder as om deel te wees van 'n gesin en dan die klomp gesinne vorm dan saam 'n familie en dan dit werk sou ook in 'n gemeente en dan die klein groepe vorm gesinne en al die gesinne vorm saam 'n gemeente familie. En dan sê ons wanneer 'n mens deel is van die gesin, raak ons dan deel van mekaar se doen en late. En ons het nou Sondag wat verby is, het ons jys by mekaar gekom daar in die fooyer met ons DBS groepleiers en ons DBSe is ons speepunt. Dis dit is ons uh ek wil ons sê ons ons hoofmendier, hoe ons in ons hartloop op twee bene, hoe ons eenvoudigiseer maar ook heerlik versorg. Dit was belangrike te in 'n DBS groep behoort. Dit is nou soos wat ons hier verduidelik deel van die gesinne. En dan as gesinne kom ons bymekaar, deel van die familie en ons vorm deel van Fontana gemeente binne 'n vennootskap waar ons dan nou uh mekaar se dune later ken. En daar's baie keer goed as wat gebeur byvoorbeeld in 'n DBS groep wat ons eers agter da hoor wat vir my groot is want dit is net onmoontlik om in 'n gemeente waar ons Ag honderd lidmate het het om by almal uit te kom. Jy gaan nie, ehm um, die kennis sê dat ehm um, een persoon het 'n invloed op maksimum 20 mense. 20 mense wat jy kan beïnvloed. So vir ons binne ons sferes van die vyfvoudige bediening is dit belangrik om ons 20 of weet 15 of 20 mense te beïnvloed en so kry ons dan ons DBS groepleiers wat nou weer 'n invloed het op mense wat in sy DBS groep es en so voort. Maar dit vorm deel van die familie en uh jy's deel van hierdie geestelike familie. En dan sê ons wat die Kerk van Jesus Christus nodig het, is volwasse mense wat eie belang ondergeskik stel aan die belange van die koninkryk van God. Daar is nie iets soos 'n volmaakte mens, volmaakte mense nie. En dit is vir my lekker om te kan hoor vanaand dat julle getuig daarvan dat julle julle het ingekom en julle ervaar vriendelikheid. Julle ervaar liefde. Julle ervaar dat mense julle oope arms ontvang. Maak nie saak hoe jy lyk, like, ek spot dan met Ronel daarvoor. Ek het Sondag ook met daai gespot en vir gesê, um, "Is daar iets wat sy hare kan doen?" Sy sê, "Nee man, jou hare lyk like al right." Sy sê, "Maar kan dit poms, kan dit bietjie voller lyk hê wese?" Sy saks bly sê aan my ook net so so dik is, jy weet. Sy sê, "Nee wat Ehm um, eintlik ek geniet ons hare weet my hare raak minder ons weet ons het nie meer daar is hy weet ons um, ons hare raak alominder. So 'n belangrike rol van lidmaatskap is die feit dat elke lidmaat sy bediening sal ontdek en sou vervul. Dit is waar waar dit vir my inkom binne daai vennootskap. Want 'n vennootskap sê ek gaan nie net hier kom om te kom sit en die hele tyd te ontvang nie. Ehm um, wat wel so is en dit is belangrik want ons kom en ons word gevul soos vir Eugene gesê het en ek stap hier weg ek ervaar ek het iets ontvange die hand van die Here maar dis nie groot maar en dis wat ons in ons DBS groepe ook sê is dat as ek 'n ontdekking gehad het van die woord met wie gaan ek dit deel so daar's 'n ding 'n stuk wat inkom waar ek sê ek moet gehoorsaam wees aan God se woord en as ek deel word van vandag se gemeente word ek in word ek vernoot wat 'n verskil wil gaan maak buitekant. Jy sal ook sien ons hamer baie op disipelskap. Disipelskap is ons skrikke belangrik en dis hoekom so ons volgende maandag aand 'n disipelskap kursus doen. Want ons glo dit is God se model. Dit is wat Jesus gekom het om aarde toe kom en te sê: "Gaan dan heen en maak disipels van alle nasies." En as ons nie daai kommissie vervul nie, dan mis ons die point. Dan is ons besig met 'n uh, met 'n uh, Ek weet nie met 'n uh, sirkus of as ons besig met iets wat ons is besig om ons eie ster te jaag. So ons het nodig om disipels te maak en jy kom en jy word deel van hierdie familie. En dit is my mooi beskrywing van waar ons sê uh as jy in 'n huis bly en jy's nie besig om jou bediening uit te leef of as jy's deel van hierdie familie en jy's nie in 'n vernootskap en jy's nie besig om jou bediening uit te leef nie, is jy so's kinders in die huis wat die jy, huis heeltyd omkrap en nie saamwerk dat daai huis skoong gehou moet word nie. So, ons wil jou nooi om aan vernuutskap te staan van ehm um, van van Fontana gemeente. Ehm um, lidmate wat nie iewers betrokke is nie, neem selfde indien ooit enige verantwoordelikheid aan. Die woord is baie duidelik daaroor dat alle gelowiges 'n bediening het en ons glo dit. Ons hartes is, is dat mense betrokke geraak, dat mense sal opstaan in hulle bedieninge en as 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 osiewe nie as 'n bediening het wat nou op hierdie stadium funksioneer in Fontana nie en jy voel jy het 'n gawe in dit dat jy sal begin opstaan as jy voel jy moet 'n hokkie span begin en hokkie mense afrig jy weet dan <laughs> ek spot sommer met jou klaar <laughs> <laughs> Dan kan jy dit maar doen. <laughs> nee, ek weet nie daar in die foyer Eugene sê dit sommer jy hokkie speel dit jy dat jy hom so outshine in die gym weet. Ja, so, nee, ek sê sommer enige bediening wat daar nie is in Fontana nie, is jy welkom om om te staan en daai bediening as jy hier, en vir die Here roep jou vir dit. Jy vorm 'n belangrike deel van die gemeente en daarom is jou getrouheid, eenwordigheid en goeie gesindheid noodsaaklik. So Ons voltydse span, uh is ek myself Rian de Bruin, ehm um, Mareike en daar's lees sien waarvoor ons verantwoordelik is binne die gemeente en dan Frikkie. Ehm um, Frikkie, jy's was nou al, al hoeveel 2 jaar. Ongeper 2. 3? Hæ? Ja. O. Oukeis, oh, okay, ja, 6 jaar. Okay, It is ons vol of my bietjie langer, maar dis ons werk so lekker saam, dus, dit is dit, dit, dit was great, okay. Maar Frikkie is hier by ons. Ehm um, hy hy is nie net so op die span maar ons ons geniet hom as uh, 'n groot toevoeging tot die gemeente. En dan Ian Hersoman, tegniese man daar agter. Ehm um, wat altyd sorg dat ons livestreaming reg is en ons klank reg is en, en dan Terse Hersoman, ehm um, hy's by ons profeties jeug en kinderkerk en hy's op besig om te swaat vir pastoor. So hy hy gaan nog so ek dink so 2 of 3 jaar dan hy 'n volwaardige met 'n um, pastoor van die AGS dan word sy gelegitimeer en doen na miljare en allerlei lekker dinge en dan ja, dan word sy georden as 'n pastoor van die AGS en dan natuurlik Esmarie, sy's ons administratiewe dame, die vrou wat altyd die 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 foon antwoord as jy bel hier na die kerkkantoor toe. En dan het ons nie voltydse leierskap, dis om Tom, jy het hom ontmoet, hy's betrokke by ons evangelisasie. Dirk O'Neil is by Amsterdam, Diana Terblanche is by Pongola en reg Gounis ook daar by Pongola, Niels Erasmus, dan Lazet Jansen van Vieren is by Komati Poort en Dirk het ek gesê is daar by Amsterdam, ons satelliet by Amsterdam is hy betrokke. Nou van daardie storie waar ons vandaan kom en dit is vir my so great dat Eugene sê ons is 'n fontein en daai fontein vul jy. Interessant is ehm um, as jy kyk na na Fontana, die naam van Fontana kan ek nou kom by die feit dat ons 'n AGS is of terug op by uitkom is interessant as jy daar ingaan by die by die Gogga boks. As jy daar teen daai skuins ehm um, oprit opgaan. Net langs hom is daar 'n fontein. Ons is geniaal op 'n fontein gebou. Ehm dit het nog nooit so baie gereën aan ewenal hierdie jaar het dit so baie gereën dat die fontein opgestoot het en en ons nou gevlat het. Ons het een oggend toe was daai Gogga boks nie 'n Gogga boks dit was 'n jungle gym. En toe was daar inkom te loop ek so in die water amper half enkel diepte tog hier het nou gebeur daai fontein het opgestoot maar toe was dit net 'n pyp onder die vloer wat gebars het. <laughs> so, maar maar, maar wais jy net hoe wonderlik is die Here om te kom en te sê hy gee die gemeente 'n naam. Ek het nie die naam ek het die naam loop kry hier so soos, soos hulle sal sê die Kaapenaars. Ehm um, maar die Here gee hierdie gemeente 'n naam en hy's gebou op 'n fontein. So dit is grait. Maar die Apostoliese Geloofssending van Suid-Afrika waarvan Fontane deel is, is in 1908 deur John G. Like en Thomas. Ek kan nie eens probeer om sy sy van uit te spreek nie. Euh gestig tydens 'n tydperk van 'n kragtige herlewing en uitstorting van die Heilige Gees. Dit was voorafgegaan deur die heiligheidsbeweging van onder andere Dr. Andrew Murray. Het jy baie al gehoor het van hom nie? Maar dis ons is deel van die AGS, Apostoliese Geloofsending van Suid-Afrika. Ehm um, ons staan bekend as Fontana Gemeente. Ons naam is Latyns vir fontein en ons glo dat God ons as gemeente geroep het om 'n plek van lewe te wees, 'n plek waar sy lewe kan uitdrukking, uitdrukking vind. So, dis vir my groot om vanaand te kom vra, hoekom weet wat het jou getrek? en en want ek hoor dat ons ons doen gestand aan die aan aan ons naam plek van lewe. Ons ervaar die mense is vriendelik. Ons ervaar dat dat liefde jy liefde hier ervaar. Dat ons ervaar daar's 'n fontein wat in jou opwel wat jou vul. So dis vir my dis my absoluut great. En en waar ons waar hulle hierdie naam gekry het nog voordat ons gekom het was in seegel 47 vers 9 hy sê waar die stroom kom sal alles lewe en Johannes 4:14 die water wat ek kom sal gee saleno fontein wees met water wat opborrel en vir hom die ewige lewe gee. En dan sê ons net soos 'n fontein water laat opborrel, net so gee God aan ons sy lewe. Maar hierdie lewe is nie vir onsself nie. En vir my belangrik vandaan, ehm um, Frikkie gaan later 'n bietjie daaroor praat wat van jou verwag word as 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 'n as 'n vernoot binne binne Fontana. Is soos wat jy geleef het toe jy ingekom het dat daar's vriendelikheid Julle is ontvang met vriendelikheid. Ek wil ek julle challenge met die tyd wat voor lê. As daai ouens is in die Monnay sal al sou by baie plek betrokke so Willem en Anke, en dis mos Anke, nee, né? Ons vir die vir, vir oomblik het ek nou myself, ek het nou jou verwar met jou dogter Ilke. Maar alles al betrokke in Jean en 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 um, Klara soos hulle gesê het en Heinried en ek weet Martie, hulle bly ver, maar ons gaan daar ook 'n DBS begin daar by julle omgewing en al die boere somos so toe trek dat hulle dadeso ook uh, saam in die DBS groep kan wees maar die feit van die saak is julle is nou al betrokke maar my uitdaging wat ek julle wil gee is is dat as julle sien daar kom 'n vreemde ou of daar's nuwe mense wat inkom laat hulle welkom voel soos wat julle ook welkom gevoel het toe toe julle hier begin het ons waardes is liefde eenheid opregtheid wat vreesenheid gehoorsaamheid volharding vrede vreugde en integriteit nou ons visie ons visie en ons strategie het ons vasgemaak ek het maar eke 13 jaar terug hier uitgekom het um, in Fontana ons het gekom van Bloemfontein ons het van Bloemfontein af verbroer van daar hiernatoe en ons het met die leierskap gegaan hier buitekant op 'n plaas ons het gaan sit en die Here gevra ons het 'n SWAT-analise gedoen wat is ons sterkpunte wat is ons uitdagings waartoe moet ons kyk weet wat sê die Here vir ons en ek glo binne dit dat die Here het vir elke gemeente 'n imperatief het hy 'n redemptive call En wat belangrik is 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 dat jy vanaand hier sit en sê ek vorm deel van hierdie redemptive calling van van daardie gemeente. So so sit jy hier instap, sien jy wat is ons wat is ons visie en as jy uitstap dan sien jy wat is ons missie. En iets in jou hart resoneer met die visie en die missie wat hier is. En jy voel jy's geroep vir 'n seisoen, dit kan wees dat jy Kom as jy na 5 jaar kom en jy voel die Here wil jou laat aanbeweeg en jy moet na nou 'n ander gemeente toe gaan by oom mens, maar elke gemeente in pietatief het 'n sekere redemptive calling. Nie een van ons is dieselfde nie. Doen nie dink aan dieselfde nie. So, ehm um, ek sê altyd daar's 'n goue draad as dit kom by 'n gemeente, 'n DNA wat deur die gemeente hardloop. So, ek kry baie gemeentes wat baie konservatief is. Meer baie gemeentes ehm um, ehm um, sing Eems um, wat heems in Suid-Afrika gesang, ander sing nou weer meer vrylik, soos wat ons is meer vrylik, ons klap hande en ons steek hande op en so aan. En party mense gaan aanklang vind by die hymns en party mense gaan aanklang vind met die hande klap en hande opsteek. Dit maak nie net die ander ou minder 'n kind van God of wat ook al nie. So ons elkeen het 'n roeping om ouens te trek om deel te voer van Na die nagry via aan ande, die ander kant van die pendulum kry waar ouens onder die gees val en daar's het ehm um, hoe natuurlike dinge wat die hele tyd plaasvind en so aan en hulle het ook hulle deel wat hulle vir hom. Maar elkeen van ons het 'n redemptive calling en jy sê vanaand omdat jy sit, ek vir hom deel van dit wat ons 13 jaar terug gekry by die Here om te sê dit is ons visie, ons missie en ons strategie. Hoe ons daarbey uitgekom het is in Jesaja 43:18-19. Hy sê maar moenie net aan die vroeë dinge dink en by die verlede stil staan nie. Kyk er kan iets nie iets doen dit staan op die punt om te gebeur jy kan dit al sien kom ek maak 'n nuwe steunepad ek laat in die droë wêreld 'n vuure ontspring weer eens kom die Here en hy vat ons terug na die betekenis van die naam fontein 'n rivier wat sal ontspring in die woestyn tweede vers het ons gekry dit is Haggai 2:9 hy sê die kom ons dag die, die heerlikheid van hierdie huis sal groter wees as dit vroeër sê die Here van die leërskare en op hierdie plek sal ek vrede gee spreek die Here van die leërskare so dit is die die skrifgedeeltes wat die Here vir ons gegee het en vanuit dit uit het ons nou natuurlik ehm um, saam met dinkskram gehad, saam op die Here gewag, saam die Heilige Gees vertrou om vir ons 'n visie en ons 'n missie te gee. Nou ons sê hierso die die visie missie en strategie wat die Here vir ons gegee het om sy koninkryk uit te bou word hier onder vervat alles wat ons aanpak by Fontanne, alle besluite en bedieninge bou voort op hierdie strategie. So Ja ons yes, ons visie is waar God se heerlikheid sigbaar sal wees. So uh, oor 'n week van nou af sonoggend. Nou sonoggend wat kom, né? Nou van nou van vanaand af tot sonoggend wat kom, 12 u. Moet jy verwag ek gaan in jou huis insluip en dan gaan ek so by jou kom staan en gaan die jou wakker skrik en sê, "Wat se visie van vandaar?" Adriaan sê jy daar by jou doen nie want jy mag my dalk skiet hier weet want <laughs> <laughs> maar <clears> ehm <throat> um, <laughs> I som I som my opvrede. <laughs> nee, ek wil nie julle met regtig in julle harte dit vasmaak want dit is wat dit wat die Here waarvoor die Here ons geroep het, ons redemptive calling as gemeente is om God se heerlikheid sigbaar te maak. Daar waar jy werk, daar waar jy bly Daar wil jy beweeg God se heiligheid sigbaar te maak en dan vra ons hoe? Deur lewens te transformeer om soos Jesus Christus te wees. Dit is ons missie. Hoe gaan ons daarbey uitkom? Ons het 'n sekere strategie. Ons gaan mense help om te identifiseer met Christus en om te infiltreer en dan 'n impak te maak. En soos hierdie jaar, weet julle, is ons tema die Red Letter Challenge, maar ons probeer die heeltyd binne 'n jaar tema te bly by dit wat die Here ons voor gryp dit binne hierdie visie, hierdie missie en hierdie strategie. Maak dit jou deel, maak dit jou hart. Um dit is amper soos om 'n ek wil amper sê ek dink Frikkie gaan dit ook later opbring, maar dis soos om 'n skoolteeboord. Ek meen, wie van julle kan nog julle skoollied onthou? Dan jy wel skool se nondaar. Hoe kom dit so ingeprent in 'n ou, want jy het elke liewe maandag met saalopening dit het, het gesing. So Dersie kom ons daai groot bordde opgesit het dat jy kan as jy uitstap, instap, dit vir jou half ritme kan raak van jou lewe om te sê dis wat ek hiervoor is. Ek is deel van Fontana Gemeente om God se heiligheid sigbaar te maak, om lewens te transformeer om Jesus Christus te wees, hoe om te identifiseer, infiltreer en impak te maak. Goed. Dan die volgende bladsy is ons geloofsbelydenis en ek sluit daarmee af. Dan gaan ek oorgee aan Frikkie, maar ek wil vinnig daardeur lees en uh Dit is die wys dat alles wat hier staan is woordgefundeerd. Niks buite die woord nie, niks vreemds nie. Dis wat ons glo as gemeente. So hierdie is op swart en wit. Dit help ons dat ons nie hoef buite die woord op te tree nie, ehm um, of dat ons seker ding moet toelaat wat buitekant die woord van God is nie. So ongelukkig as jy reg deur die woord van God kyk, en ek sê dit is ongelukkig is eintlik gelukkig, kom die Here en hy help ons Hy gee vir ons struktuur. Ehm um, daar's nooit 'n plek in die woord van God waar daar nie struktuur is nie. Daar's altyd struktuur. Wie elke keers Paulus in 'n plek ingaan, stig hy in gemeente en dadelik sit hy goed in plek om 'n struktuur te vorm. 'n Struktuur is nodig. Ek weet ons baie ouens wat sê die kerk is 'n konstitusionele instansie met strukture en dit verhoed die Here om te werk. Dwak dis wat die Here gedoen het in die Bybelse tyd, dis deel van sy model is daar gestel sodat ons dit as 'n rolmodel kan gebruik sodat ons kan groei in die koninkryk van die Here. Maar hier is ons geloofsbelydenis. Ons glo in die Ou Testament, Nuwe Testament dat dit 'n geïnspireerde woord van God is en dat dit die finale outoriteit van vir ons geloof en lewe is. Ons glo in een God wat van ewigheid is en wat homself uitdruk in drie eenheid, Vader, Seun en die Heilige Gees. Ons glo dat Jesus Christus kom van die Vader, bewek is deur die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria en waarlyk God is. Ons glo dat God die mense in eie beeld gelykenis geskaap het, dat die mens gesondig het en daarom die dood as straf verdien. Ons glo dat Jesus Christus vir ons sondes gesterf het en as 'n plaasvervangeroffer volgens die woord en dat almal wie in hom glo geregverdig word op grond van sy gestorwe bloed. Ons glo in die feit dat Jesus Christus op of Jesus opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en aan die regterande van God. Ons Vader sit as hoëpriester en 'n voorsprak. Ons glo dat Jesus weer gaan terugkom. Net op baie geloofsbelydenisse. In die kerk is daar 6 of 7 verskillende sieninge van hoe Jesus gaan terugkom. So ons maak dit baie eenvoudig. Hy gaan terugkom. Hoe hy gaan terugkom, is daar baie sieninge. En ek kan vir jou woordskool aanbied daaroor en elke siening het sy skrifgedeeltes wat dit staaf van waar hoekom hulle dit so glo. Baie van die saak is Jesus kom terug. Ons glo dat elkeen wat hulle sonde bely en Jesus Christus deur die geloof aanvaar as hulle redder en saligmaker weer gewedergebore of weergebore word deur die Heilige Gees en daarom kinders van God is. Ons glo in die vyfvoudige bediening, soos ek julle vroeër vanaand gesê het, ons glo dat die vyfvoudige bediening volgens Efesiërs 4 daar is om die heilige steweris vir hulle die dienswerk en daai vyfvoudige bediening is die apostel, apostel, profeet en vergelis, herder en leraar en as toeristers van die liggaam van Jesus Christus. So, dis belangrik dat ons die vyfvoudige bediening sal toelaat. Ehm, um, julle sal sien in die volgende nie volgende kursus nie, die laaste kursus wat ek weer met julle gaan doen, waar hy praat oor die geestelike gawes. Praat ons van 'n blou, ons praat van groen en ons praat van rooi. Daar's drie verskillende kleure mense in ons gemeente en daai drie verskillende kleure val ook in die vyfvoudige bediening met hulle verskillende gawes. So, dis belangrik dat ons daaraan glo. Ons glo aan die opstanding uit die dode, dat die regverdige 'n ewige heerlikheid sal erf en dat die onregverdige die ewige verdoemenis sal beerwe. Ons glo daaraan dat God autoriteit daar gestel het sodat daar 'n ordelike verloop in die lewe kan wees. Ons glo in die doping met die Heilige Gees wat ons bekragtig in Jesus vir diens en in die toedeel van die gawes van die Heilige Gees. Ons glo in die Heilige, Heilige Algemene Kerk van Jesus Christus en dat die mens slegs deur wedergeboorte lidmaatskap daarvan kan ervaar. Daarom is wedergeboorte 'n noodsaaklikheid in ooste van lidmaatskap van die gemeente. Ons glo in die doop van die gelowiges deur die onder, onderdompeling en dat die nagmaal as verbondsmaal gevier moet word. Ons glo in goddelike genesing as ingrype van God in die lewe van mense en dat handoplegging en salwing Bybelse voorskrifte is. Ons glo dat daar geen ras, geslag kultuur of taal voorskrifte is ten opsigte van lidmaatskap van die Kerk van Jesus Christus nie. Alle mense is gelyk geskape voor God. Nou net omdat daai geloofsbelynes ons gaan obviously nie nou 'n klomp swart mense in ons gemeente hê nie want ons praat nie Engels nie. Ehm um, ons praat ook nie Zulu nie. Ons praat Afrikaans. Ehm um, obviously is ons 'n ek dink ek klering gemeenskap gehad het sou ons dalk ook kleding getrek het binne in ons gemeente. So dit is nie dat ons nou Ons sistesisies of dat ons nie swart mense wil hê nie. Hulle is ook hulle is ook welkom. Hiuso swart is mense wat kerk toe kom. Ehm um, die vrou verstaan Afrikaans, maar ek dink die man hy verstaan bitter min wat wat aangaan 'n die diens. Sy sal dalk na die tyd vir hom vertaal wat aangaan. Maar dit ek wil maar net noem, ons is oop vir enige iemand. Dit is nie dat ons net geslote is, maar die feit ons praat Afrikaans. En dan ons glo dat mense sonder heiligmaking God nie sal sien nie en dat dit 'n progressiewe genadewerk in die mens is met ander woorde dis 'n proses van heiligmaking en uh, ons glo ook ook in genade amper val my foon en skusboude nice, ons glo in genade uh, wat ek ook Sondag um, ek wil amper sê het emphasize het ge-emphasize ge het uh, is dat hierdie vrou wat voor Jesus kom en sy huil en hy wys haar genade ons glo daan maar hy sê vir gaan in Sondag nie mee nie So, dats dats 'n progressiwiteit wat plaasvind, heiligmaking wat plaasvind wanneer jy genade ontvang het. En dan laasens ons glo dat mens as heteroseksuele heteroseksuele wese geskaap is en dat dit die grondslag vorm van die Bybels familie. Met ander woorde, ons glo aan Adam en Eve, not Adam and Steve. Dit so, ons glo dat 'n man en 'n vrou bymekaar geplaas word deur die Here. Amen. Enige enige vrae vir hierdie eerste gedeelte van van julle kant af? nog geen nie ek dink julle sal ook vra as daar enige vrae is ek gaan net die mikrofoon van hom oorgee die ander se het ingeskakel as so gee ons net so 2 3 sekondes hoop jy weet om nie regtig yourself te hoor op die klankstelsel nie. Goeie naand toe kan almal wat ingeskakel is daar. So ek weet dis mense van Pongola en mense van Gmatipoort. So aan julle van my kant af ek ehm um, ja, baie welkom. Ek het nie 'n perm nodig nie en Renald het nie vir my perm gegee om my hare so te kry nie. Ehm um, maar dit lyk like so. Ek het eendag in my lewe al weet net na matriek dan eksperimenteer ek mos nou. So ek het 'n fase gehad waar ek mare gegroei het en ek het braids ingevleg en 'n ander keer het ek graag lang reg uit hare gehad het. Ek weet nie hoekom nie. Ek was seker soos Conan the Barbarian gewees het. En uh, toe het ek black like meal dit inset. En dit het nie gewerk nie, my hare krul so verskriklik. So ja, daar's iets in my gene, ons wil nou nie sê wat nie, maar ja. So spesiaal ek voorreg om net vanaand 'n bietjie met jou te kan praat oor ehm um, hoekom vriendskap. Hoekom is vriendskap so belangrik? Ons sien ons glo of ons praat van vennootskap eerder as lidmaatskap meer as gevolg van ons eie Afrikaanse kultuur want in ons Afrikaanse kultuur dan dink ek lidmaatskap is soos my lidmaatskap by die gym vir meeste van ons is dit 'n passiewe lidmaatskap okay ehm um, party reg kan sien se paar mense wat so hard geoefen en in die aangehardloop kom jy so aan Daar sukkel domie en geiters in Polokwane het dit beter gegaan maar hier is sukkel ek. So maar maar daarom sien ons 'n vennootskap. Hoekom? Want 'n vennootskap impliseer daar's 'n aktiewe deelname. Daar's 'n inkoop van my kant af ook. As ek 'n venoot is in 'n besigheid, as ek 'n venoot is op 'n plaas, as ek ek en my vrou, ons is venote van ons gesin, my kinders is venote. Elke een moet iets doen. Daar's 'n bydrae en ek dra die belange op my hart van hierdie organisasie of hierdie gedeelte of wat ook al ek mee betrokke is, dis iets wat in my eie hart ook leef. En dis hoekom ons die term venoenskap gebruik. Dis meer 'n ding om ons mindset reg te kry om te sê ons is nie want veral in die Afrikaner kultuur, ons het hierdie gewoonte waar ons sê, jy weet, ek sit op my oude en ek betaal iemand om die werk vir my te doen. Um jy weet Sipho met my kar was, dan nie self met my kar was nie of wat ook al. Nou vandag dit het al verander. Ons was almal ons eie karre want dit uh, raak dier so maar se so dis die gedagte is daai aktiewe deelname. En nou daar sou drie redes wat ons vir jou uitrig hoekom juis vir noutskap. En die eerste een is 'n Bybelse rede. Efesiërs 5:25 sê soos Christus die kerk liefgehad het en sy lewe daarvoor afgelê het. En reg hier sien ons dat daar was geen kerk wat bestaan het voordat Jesus Christus nie gesterf het en opgestaan het nie. En na sy opstanding is die uitvloeiing van die uitstorting van die Heilige Gees is daar word die kerk gestig. Dis sy liggaam hier op aarde. En God se hart is vir sy kerk, vir gemeentes reg oor die wêreld. En die tweede ene is Efesiërs 2:19 wat sê ons is lede van die huisgesin van God. Elke eene vorm saam deel. Die kerk is jou familie in 'n kerk, sou 'n Christen sonder 'n familie standelik moontlik nie. So daarom ek 'n Christen wat sê, "Ek ek is nie ek gaan die kerk teen, ek hoef nie die kerk te wees nie." Ek sukkel met jou teologie. So kom gesels met my, hoekom jy so glo, maar die feit dat ons hiersoos sê wat ons ons hart te beleef. Die tweede ene is die praktiese rede wat Riaan nou uitgelig het. En dis die hele ding van die vraag van, "Maar op wie kan ek reken?" Wie is deel van die gemeente? Wie's die mense wat ek kan kontak en sê, "Hai hey, ouens, Kom ons doen hierdie, kom ons doen daai. Wie is die ouens wat deelvorm van Fontana? Ehm um, ons grap so want die die Poppy Act beskerm jou inligting baie meer as in die verlede. So hy, iemand vir so ons in die cliques mag ons nie meer bel en sê hy gee vir ons 'n lys van julle mense ons hulle bel so nie. Ons nys nou fantasties en ons sê jammer ons mag nie. Ehm um, dit is nie dat ons al ooit voorheen so iets gedoen het nie. Maar dit gaan daaroor ons is elkeen geroep om aktief betrokke te wees in die koninkryk van die Here. Elkeen van ons Dis nie opsioneel nie. Um hoe jou betrokkeheid lyk. Lyk eereste as hoe my betrokkeheid lyk. Maar die Here het vir elkeen van ons 'n sekere doel, 'n sekere manier hoe ons grafel gebruik. 1 Korintiërs 3 vers 9 praat van ons is medewerkers van God. En al wat dit eintlik is is as ons hierdie praktiese rede is, ons is saam die medewerkers wat hierso by mekaar kom wat by al ons satelliete ook by mekaar kom. Ons is die mense wat saam Hierdie visie en hierdie hartdroom te sien hoe God se heiligheid sal sigbaar word, om te sien hoe mense se lewens absoluut getransformeer word. En dan die derde rede is persoonlike groei in jou eie lewe ook, of persoonlike geestelike groei. Jy sien hierdie ding is jy groei wanneer jy ge-challenged word. Jy groei nooit as jy in 'n gemaksona is nie. Dit gebeur net glad nie. Um die beste manier Om in jou verhoudings skills te groei is om getrou te raak. OK? Want jy dink jy's ag, konflikhantering, I've got this. En dan trou jy, dan sê jy, oek, okay, ek moet bietjie groei, ek moet bietjie aanpas. Ek sukkel met 'n paar goetes of hoe dit ook al sê. Elke keer wanneer ek inkoop en ek raak deel, dan forceer dit my om te sê, weet jy wat, daar sekerre goetes in my lewe wat ek moet verander. Ek moet groei. Ek moes ek moet aanpas. Ek kom agter ek's bietjie selfsugtig. Ek kom agter Ooh, ek my tong is bietjie los. Ek ek skinde week. Ek moet pas op wat ek sê, ek of ek is judgemental. En so kom die Heilige Gees en in die konteks van 'n veilige gemeente kan ek sê, "Wow, die Here is besig om my te shape en te vorm, want ek word ook getransformeer. Ek lyk like nog nie soos Jesus nie. Ek word gevorm om ook soos hy te lyk." Like. Nou die vraag, hoe word ek deel van Fontana? As jy die nommer bel 1800 nee. Oké, okay, dit's glad nie. Daar's so nie 'n secret handshake of iets in daai lei nie. Dit is eintlik baie maklik. Die kerk is en ek het dit hier ingeskryf met skrifgedeeltes as jy 'n bietjie wil meer weet en so aan. Maar die kerk is 'n geestelike realiteit. Dis nie 'n mensgemaakte gedagte en sulke so, goeders nie. Dis werklik iets wat begin het uit die hart van God uit. Dis iets wat hy daar gestel het en hy gebruik 'n klomp Principe het kron beelde of simboliek in die Bybel om te verwys daarna en elke een is 'n preek of Here preek reeks op sy eie. Daar's hy praat onder andere van die kerk as 'n tempel. Hy praat van die kerk as 'n familie, praat van die kerk as sy bruid, hy praat van die kerk as sy liggaam en wat belangrik is is ek en Riaan is nie die hoof van die kerk nie. Geen pastoor, ek is Bakken, nie is die hoof van die kerk in Suid-Afrika nie. Um Mark Zakerberg is ook nie die hoof nie. Um Christus alleen is die hoof. Hy's van die begin af die hoof. Hy's die een wat die leiding gee. En ehm um, hier word nog nog challenges in die gemeente is om te besef dat partymal wil ek hierdie rigting gaan, maar dan kom die Here dan sê hy nee, hierdie rigting. En die oefening dit is om te sê, dis reg Here, u is die hoof, nie ek nie. Ons gaan u rigting volg want u het die prentjie. U weet wat u wil doen hierso. So nou As ons sê God voeg mense by die kerk, hoor wat sê Handelinge 2 vers 47 en die Here het daagliks by die gemeente gevoeg die wat gered is. Jy sien, so hier is die eerste vraag is hoe word mense bygevoeg? Dis God wat mense byvoeg. Maar doen dit nie net op 'n passiewe manier nie. Jy doen dit jys deurdat ons ons getuienis leef, uitleef en ons lig uitstraal na mense rondom ons op so 'n klomp maniere. Maar op die einde is dit God wat te mense se harte werk. Dis hy wat Jy het vanaand hier is. Dis hy wat jou hart getrek het en jy het gesê ja, yes, Here. Ek hoor, ek ek wil deel raak hiervan. Die tweede ene is hierdie dit gebeur nie outomaties nie. Jy raak nie deel van die kerk omdat of 'n Christen vir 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 daai onderhawwe omdat jy nou dit geërf het of omdat jy in 'n Christenhuis groot geword het nie. Net soos wat ek nie my garage kan van slaap vanaand en môre ook wakker word sonus van bakkie nie. It's not gonna happen. Ja ek het nie hoekompie gaan slaap en môre word ek wakker en so 'n hamburger nie. Daar's 'n weer daar's 'n transformasie wat met plaasvindige gebeur en ehm um, daar's daar's iets wat met my in jou moet gebeur en dis belangrik dat jy in jou hart seker is rondom hierdie saak in jou eie lewe want en as jy enigins enigins onseker is, is dit nie sommer skoem te wees of sleg te voel nie, dis iets wat kom nie gesels net saam. Maar dis hierdie Johannes 1:12 sê almal wat hom aangeneem het, het hy die reg gegee om kinders van God genoem te word. Jesus so, maak seker in jou eie lewe was daar 'n keer, 'n plek, 'n keuse waar jy Jesus werklik aangeneem het as my Here, as my verlosser. En want wat daar gebeur die oomblik as kom aanneem, dan word ek wat ons noem wedergebore. En daai nou wedergeboorte Johannes 3 vers 3 by Nikodemus by Jesus kom en hy vra hom Here maar hoe werk dit? Hoe kan ek gered word? Hoe hoe kan ek deel van die koninkryk word? Dan sê hy Jesus antwoord en sê vir hom vir waar vir jou, voor waar ek sê vir jou As iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. So hierdie is so belangrik. Moenie deel raak van die gemeente, deel raak van Fontana. Maar in jou hart, as jy onseker of is ek werklik wedergebore? Is dit het ek regtig my saak met die Here reggemaak? Het ek op daai plek gekom waar ek hom aanneem en waar ek myself net neerlê voor hom? En dan sê, as jy onseker is, kom gesels met ons. Regtig, maak 'n afspraak of ons kom na jou toe, ehm um, of hoe dit ook al sei, maar maak seker moet glad nie onseker wees daaroor nie want jy doen nie hierdie vir mense nie jy doen dit absoluut vir die Here. Nou hierdie deel wees en deel word hier hierdie prosesse so wat ek verduidelik het vind dan praktiese uitdrukking wat ons noem die lokale gemeente. En soos nogo gesê het, ehm um, weet Fontona is een van die lokale gemeente hier so in Pietertief, ons ander lokale gemeente. So ek en my vrou sê altyd so, party mense eet by mamma Mia, party eet by Super, party eet by Hompie. Alko het sy eie voorkeur en sommige mense soek 'n drive-through takeaway by Kentucky iemand anders wil gaan sit. Maar eerends begin jy aanklank vind te gemeente en dis deel van wat jy hulle doen vandag gesê ons koop in by hierdie lokale gemeente. En daai die die feit dat God byvoeg, die feit dat ons Jesus moet aanneem en die feit dat ek moet wedergebore wees. Dis die Bybelse voorwaardes vir deelwees van kerk. As daai in jou lewe is, dan jy's klaar deel van die ewige geestelike realiteit van kerk, nou sit dit prakties vos kook lekker in. Waar koop ek in? Nou, wat verwag ons van jou as vennoote? Bladsy 11 daarso. Daar'n nie 'n secret handshake of iets en daar, daar is nou maar daas vier hoofareas en ek wil dit graag deurlees en ehm um, hierdie is belangrik want deel van jou vennootskap aanvaar is om te sê ja, ek gaan seker maak my eie lewe dat hierdie deel is van wat ek uitleef. Die eerste een is ek sal die eenheid van Fontana Bescarm. Nou hoe doen ek dit? Deur in liefde op te tree teenoor my medemens. Belangrik. Dis belangrik dat jy lief is vir die mense rondom jou. As jy jy wil net lelik gaan wees met almal hier in die kerk, ons eer is virkom sê hi. Hey, nie nous nice nie. Get along, play along, you would think. Dier myself te weerhou van skinder. Hoekom? Ons kinders is een van die eerste maniere hoe dit die eenheid afbreek in enige plek. So as ek voel ek wil iets sê van iemand, kry daardie persoon saam en sê dit vir hulle. Um en as jy dit nie dit kan doen nie dan weet jy oek ek moet dalk nie hierdie sê nie bestraf eerder net die gedagte laat uit daar gaan en dan die derde een is deur die leierskap te volg en te ondersteun. Dit lyk dalk nie so nie maar ons het julle ondersteuning ook nodig. Jy weet ons het nodig dat julle ook inkoop en saam met ons stap en saam met ons hierdie visie dra. Dis belangrik. En ook ons is nie die leierskap van Tronus nooit, Mighty. Ek weet iemand noudag ons het 'n klomp sendelinge wat gisterand hier oorgeslaap het. En ehm um, die ouetjies kom hier so en oom Thomas toe ook nog hier so besig en die een eenoggie kom dan uh, Daniel ek het gevra my wat is daai oom se titel om met hom aanspreek? Nou ek sê nee ons is regtig nie groot op titels hier so nie. Dis sommer net Ankel Tom. Hy sê nou kom gou agter jy is nie groot op titels nie. Okay. Jy weet en en want dit is die styl van dit. So as jy ooit iets het en jy voel doch, ek gaan met Rean gaan praat oor 'n ding, as iets in my hart of whether it selfs as dit terugvoer en jy sê eeg boys Hierdie wat julle doen, daai koffie, né? Of ek wil terugvoer gee oor iets in diens of so. Ons deur is oop. Kom gesels met ons. En as jy nie kan gesels nie, bly ver, zoom met ons. Ek weet nie of internet is die moeë strae manier, maar ons kom by mekaar uit, ons connect met mekaar. Dan die tweede ding, ek sal my verantwoordelikheid in Fontana aanvaar deur die hele eeste en deur te bid vir Fontana. Ons het dit nodig, ons is in 'n geestelike stryd gewikkeld en ons het gebed nodig, beide sodat die Here ook die kerk se uitbrei maar ook sodat ons reg by hom hoor sodat ons reg doen dit wat hy vir ons verwag deur mense saam te nooi na die byeenkomste en ook deur almal wat Fontana besoek welkom te laat voel soos wat Reenok Ninne gesê dan sê ek sal Fontana ondersteun deur die byeenkomste van gelowiges by te woon deur 'n die toegewyde lewe te leef wat van Jesus Christus getuig en deur finansiëel by te dra tot my lokale gemeente en dan in 4de 1D ek sal 'n deelnemer wees en nie 'n toeskouer nie. Filippense 2:4 sê: "Deur er nie net elkeen aan sy eie belange te dink nie, maar ook aan die van ander." En om die wêreld te verander is nie jy wat hierdie massive goeders doen nie. Partymal is dit net whenever in die week dink jy aan een van jou boeties of sissies hier in die gemeente en jy sê net so: "Kom ek bel vir Pieter." Ek sê: "Hey Piet, what's up? Hoe gaan dit?" Jy sê: "Is op my hart." Of bel vir Mari en sê: "Mari, Hoe gaan dit? Of jy beleef 'n skrif wat jy met iemand wil deel, maar net daai kom ons koop in, kom ons dra mekaar op die harte, kom ons gee om as jy weet iemand gaan deur 'n rowwe tyd. Moenie moenie dink, ag, oh, miskien moet ek daai persoon bel en dan 2 maande later, ag ek moes daai persoon gebel het. Nee, bel die persoon. As jy nie wil bel nie as jy hiperintrovert is, stuur 'n stuur 'n voice note as jy baie skaam is, tik maar 'n boodskap of voer 'n Bybelversie, maar weet jy hoe hoe is dit partymal net op die regte tyd om bel iemand jy net. Ah maar koue ons is so kort ruk hier in die gemeente en ehm um, so hierdie klomp dis maar druk aanpassings en aanpassings en goeters as jy hier so is. Ek onthou die een middag laat ook in load shedding. <laughs> Alles en bietere die seker is. Een keer in load shedding. Ehm um, maar toe, lei my foon ek antwoord. Ou tannie, wat praat? Sy sy sê jy kjem nie nog glad nie. Ehm um, maar ons is ook daarbey van Tana en gesê dit moet stil daarson so maar. Ek wil net sê ehm um, ons bid regtig vir jou en vir jou gesin. En uh Die Here wys, maar jy gaan hierdeur paar struggles neer, nie, jy hoor se moenie opgee nie. Jy moet deur druk die leiding met jare nou gaan. Weet jy hoe dit ons bemoedig en gestig. Jy iemand wat hoor by die Here en nie niks fancy net perle net seoi. Hier is vir die Here sê ek word net bemoedig. Druk net deur. Dit het vir ons as gesin so baie beteken. En jy dink dalk weet jou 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 bydrae is nie so groot nie. Dis dis regte geleent van die vyand. Um jou bydrae al is dit hoe klein kan 'n massiewe verskil in iemand se lewe maak. Al is dit net om vir iemand 'n koffie te vat. Jy ry verby en jy koop twee Wimpy koffies en jy drop dit af by iemand en jy sê man, ek het vandag aan jou gedink, hier um, is jou koffie. Ehm, partymal is dit daai klein goeders wat eintlik die wêreld verander. So kom ons wees dit vir mekaar. Kom ons dra so mekaar se belange op die hart. Nou, ons struktuur by Fontana, nou elke liewe ding in die lewe wat bestaan, het 'n struktuur. En ek weet jy kry baie mense wat sê nee nee nee, struktuur is nou is is nie van die Here af nie. Ons alles moet net so gaan dink aan 'n huis sonder 'n struktuur. As jy net besluit waar ek gaan die dak onder sit, ek gaan nie fondasie bo sit. Gaan daai huis staan? En ek gaan net glas gebruik aan die kante. Nee, hy gaan glad nie staan nie. Die hele ding gaan mekaar in val. Hoekom? Want ons seker 'n struktuur hoe jy 'n huis bou. Die struktuur is altyd dis die speelveld. As jy nou dink aan rugby, dis die speelveld. Dis die riglyne. Hoekom is dit belangrik? So ek weet wat die doeline. Ek weet waar jy nakoppad is. Dat ek weet as ek daar gaan as ek uit. As ek hier is dan as ek in die baan is, as ek besig met die regte goeder. Nou, ons het nie 'n komplekse struktuur by Fontana nie. Dis straight forward, maar daar is iets wat ons van leiers verwag. En soos die Here jou gaan oprig en jou gebruik, vind jy jouself dalk ook in 'n leierskaprol. En hiersoos is waarin ons leiers gekwalifiseer. Uh is vier dinge. Die eerste ding ons sê is vir jou om 'n leier te wees, moet jy passiefvol wees. As jy hier kom, jy sê soos uh, Ek sien dit spesifieer nie. Gaan jy nie net wendig. Jy gaan sê eers help deur daai issue en bietjie gaan vir beradings hom so iets en dan sal ons weer gesels. Maar jy moet passief vol wees oor wat jy doen en oor die Here ten minste. En tweede een is is jy geroep? Die derde een is, is is jy geesvervul en die vierde een is is jy 'n leier van mense. Ek hou van John Maxwell, een van sy gesegdes wat hy altyd sê, hy sê altyd, ehm um, he, uh, um, he who us wat um he thinks is leading others but there's no one following him is merely taking a stroll. Maybe jy, jy kry nog so 'n ouens hy oh, is laer maar dit stap niemand wat so 'n stap nie. Maar vir baie van julle, die Here het vir jou sekere invloedsfere gegee, sekere areas waar hy vir jou gegee het. Daar's mense waar hy by werk en of dit ook al sosiale kringe maar ons errands errands tot 'n plek waar die Here vir jou invloed gegee het. En daar is waar jy kan lei. Daar's waar jy kan begin en sê Here iewlike vir skoolmok vir u. En dat's dit. Dan begin jy daar. Dan gaan jy sien hoe die Here goeiers doen. Nou ons gemeentestruktuur lyk like as volg. Ehm um, en eintlik moet jy hierdie ek het myne so geteken met pyltjies van onderaf boontoe. Weerens, hier was baie anders laat ek. So ek gaan vir die volgende een gaan ek prentjies insit en pyltjies insit. Ek maak vir myself seker notas. Maar ons gemeente werk eintlik van onderaf boontoe. Ons hele hart En dis hier dis hier visie wat ons by die Here gekry het. Dis eintlik dat 'n gesonde gemeente is 'n gemeente waar jy 'n klomp DBS groepe het, 'n klomp kleiner groepe het wat bymekaar kom in 'n gathering op 'n Sondag. Maar die die evangelisasie, die versorging vind effektief plaas in daai kleiner groepe. Um daai's vir ons so krusiale gedeelte en dan die want dis waar jy lewe deel. Dis gewoonlik op ons DBS groep is Um, iemand het nou die dag voor gedeel het hoorie bid vir my man hy gaan hy net deur 'n ding of hoorie ons het ons het hierdie ding wat nou gebeur of ons het rukkie terug iemand se pa in die dood af staan want ons sê deur my pa was baie siek en ons het daai hele journey as DBS saam deur gegaan die gemeente weet nie van dit nie die gemeente is te groot maar daai DBS groep ons kon saam journey ons kon saam deur hierdie goeie geiters hierdie getuienisse hoe dat hulle bytyds in die Kaap geland het nog 'n dag langs hom spandeer het by 'n hospitaal was virte oorlede is te sê kwaal. Oh, dis awesome. En dis wat vir ons gebid het en gevra het. En so kom die Here vir ons neer en sê ek in daai klein goeders is die awesome getuienisse. Maar dit vorm vir ons saam die gatherings. As jy dit wil dink aan hoe ons leierskap gestruktureer is, is ons het 'n leierskapraad. En ons leierskapraad wat ons ook noem die apostoliese leierskapsraad. Daar's sekere mense wat op daai raad is. En dan het ons ook die finansiële gedeelte wat obviously vir die gesonde finansiële bestuur ook sorg. Ons as gemeente in ons leierskapsstruktuur rapporteer weer aan ons streek waaraan ons behoort. Ons netwerk Familia Dei en jy sal soms die naam of die term hoor Meladai en hulle weer aan ons hoofkantoor. By ons werk jy direk met hoofkantoor nie want uh, ons het 'n effektiewe netwerk. Dit is lekker as jy iets vra en jy kry dadelik antwoorde so net soos by bilanse sake hier jy kry nie dadelik antwoorde as jy <laughs> direk op hoor toe gaan nie. Nou dan het ons 'n bedieningsraad en die bedieningsraad is Äm, um, daai vyfvoudige bediening, die apostel, die profet, die evangelis, die herder en die leraar. Nou, die apostel, die apostoliese rol en daar kan meer as een wees, maar hoe dit tans uitrol in ons struktuur is dat Rian het die verantwoordelikheid as apostel, hy is geroep en gestuur om te lei en ook om te help om ander bedieninge op te rig. En dis deel van wat vir hier, hom spesifiek geroep het en waar vir hom gebruik het. Die profeties en weer eens, ons het 'n paar mense wat daai profetiese gawe het by iemand so sterk sou. By ons het 'n baie sterk profetiese gawe waarin die Here haar gebruik. Regtig cool as, as sy nog gekom en sy sê die Here sê, dan kom jy maar luister want jy weet en ek het agtergekom met haar hoe ek sy gaan maak seker. Dis die Here wat sê voordat sy sê die Here sê, jy weet ek nou die dag ek so hier beskei tes is, is, is ja, ek vas eintlik hier die ruk. So, okay. <laughs> cool, want dis van sy wil seker maak oor iets wat die Here vir haar gesê het. So dan het sonder sy eers af en sy sê die profeet gee leiding en openbaar God se hart. Hulle versterk en hulle bemoedig en soms korrigeer hulle ook. 'n Profetiese woord is baie maal 'n woord wat sê jy's op die verkeerde pad. Maak reg. En dan derdens die evangelis. Dis oom Tom by ons, hy staan in die hoof daarvan. Is gefokus op verspreiding van die evangelie. Al die uitreike wat daar gebeur, uh die herder in by ons, op die leierskapsraad, is dit oom Dirk aan Neil, alhoewel hy in Amsterdam daarso verantwoordelikheid vat, is hy die een wat dan ons as leierskap bymekaar kom môremerg vir vergadering. Hy sien wat inkom vir die hartelike gedeelte en hy is nogal die ou wat wat regtig die hart van die gemeente dra. En dan laastens die leraar, dis ek. Die ou wat baie praat en wat hierdie analities dink en so verder en alles en dan het ons ook die admin rol wat 'n ondersteunende funksie na die vyfvoudige bediening het. Dis Esmerie ons kantoor, bid maar vir haar. Dink is harde werk op saam met 'n klomp pastore en soontewerk en ehm um, as haar gesondheid goed is kan jy hom as skrik maak ook. Sy sy skrik nogal lekker. Ons het dit pog om te gee, is dit nog hulle 'n running joke, want hy sê net tot al in die kas weggekruip. En as hy gaan sit of so, dan bars hy uit die kas uit en dan skrik sy, maar ja. So so wat ek sê is bid maar vir ons admin mense. Hulle het dit nodig. OK. So enige vrae sover oor die leierskapstruktuur, die rolle, die, die DBSs en cetera. En as jy nog nie die DBS is nie, dan is dit net van nou aan disus moet in jou pos afgou nie. Begin net dink, okay, hoe kan ons in 'n DBS begin betrokke raak of hoe kan ons een begin? dis alles deel van dit alsins ek sê by die plas ek dink dit is 'n unieke uitdaging maar iets wat mense tog wil na kan kyk want daar's 'n paar regs rondom julle who knows jy weet hoe dit kan werk dit kan dalk lekker raak nou daar is 'n klompie areas waar jy reeds kan betrokke raak net soos wat Drano gesê het indien jy kom jy sê o oh, die Here het vir my 'n calling en 'n gawe en alse gee rondom hierdie spesifieke bediening wat nie in die gemeente gebeur nie is jy meer as welkom om na ons toe te kom en te sê Luister, hierdie is wat ek het. Dis wat ek op my hart voel. Hoe kan julle my help? Ons wil graag in hierdie rigting gaan. Dan kyk ons hoe dit inskakel by ons visie en by ons hart as gemeenskap en dan gaan ons vandaar verder. Die eerste een is Sondag. Obviously die, die oggend is dit 9uur. Jy as jy 'n hart het vir kinders, kan jy by Fountain Kids betrokke raak. As jy wil deel raak met die graad 7s. Groet julle, totsiens. Dis reg. Oké. Okay. Dis reg. Jy kan daarmee verder lees. Nou, nee? dis net moet nou nie vooruit gaan nie. Stop stop by die blou bladsy, bladsy 16. Is oh, okay, okay. o, oké, oké. Woer, ek sien. Hoorie ja, nee, sterkte. Ons ons drummer het ook aksie cricket gespeel, Rohan, en hy het 'n fraktuur op sy gewrig. So sonderdag as jy enigstens die replay gaan kyk op YouTube ook, sou sien sy eenand sit so en hy speel so dromme is <laughs> so nou net so want hy het hom so toegestrap so wees net versigtig okay <laughs> maar geniet dit man dan sê dan sê so daar's daar's die um, fountain kids en dan die groot stories die groot storie is nog ook ons het 'n klompie mense wat daai op fasinteer um, en dis vir ons die graad 7s want die graad 7s is, is hierdie tussenin moeilike weer tyd nou is nie meer laerskool nie maar is nog nie heeltemal in hoërskool nie die groot storie doen is in 'n jaar vat ons hulle deur die hele verhaal van die Bybel amper soos wat is die woordskool nou doen die survey of the bible maar ons vat hom bietjie meer in detail en hulle kry 'n oorsig van what it's all about en dis son daar tydens die diens na die praise and worship wat sitely agterin so jy sit volonteërs wat daai run en wat saam met hulle op pad stap it's so amazing om te sien hoe veel van daai jong mense wat deur die groot storie kom is weer jare later nog steeds aktief betrokke in die gemeente en, en teenoor ons het van ons het 'n tiener onder andere um, een van die meisies ek dink sy is 16 nou is iets een van die wat aanbied. Dis passievol. Sê die Here het al geroep en gebruik hom ook daarvoor. Dan Dinsda, as jy Dinsdaoggend om 9:30 uur wil wees vir die senior DB, DBS, ehm dan hier is een van julle nie, maar moontlike areas wel the well vir tieners 13 tot 18 jaar of as jy daaroor betrokke raak in die tienerbediening en saam bedien, eh uh, sous daar er is met Tessa da so, dan Woensdae is ons solo damesoggend. Eh uh, Woensdae ook in die 10:30. Enige dame, Anke, jy's ja, jy hiersonde. Jy's hiersonde. Ek weet nie wie nog hierso is nie, die res van julle. Wat so afhangende hoe jou werk lyk, like, seker en hoe ver jy bly, maar jy is meer as welkom dan ons groot ding op woensdae aande en dis op ander aande ook, maar woensdae werk vir meer meeste mense die beste is ons DBS groepe. Ehm um, ek kan dit nie genoeg benadruk. Al doen jy niks anders nie. Die DBS is die een tool wat ek vir jou nog sê is die Here het vir almal van ons gesê, "Gaan heen en maak disippels." Maar dan kom 'n ou ensie maar maar pastoor, hoe hoe moet ek 'n disipel maak? Wat moet ek doen? Wat moet ek hom leer? Wat moet ek? Niks. Begin 'n DBS groep. Jy vat die skrif en jy laat toe dat die Heilige Gees die woord net stuk vir stuk oopbreek en jy vertrou dat die Here die groei laat plaasvind. En dis nogal iets wat ons geniet om daaroor so raak te sien. Donderdag het ons ook 'n ander ander in Paalpietersburg gesouledamesgroep en dan die musiek oefening. Dis nou weer my kant. As jy enigstens in die band wil wees, kom gesels uh maar leer ees speel as jy wil leer speel gesels met Ian. Uh, hy gee goeie lesse en as daar's 'n studio en uh, as jy kan speel, dan kom jy na my toe in Sekai. Okay, ek speel en dan die fresh mannebediening uh Vrydagoggend se 6:00 is regtig. Ons is ook nogal daar en en dis regtig 'n groot blessing. Ek weet nie vir die vrouens, ek het met vroue gepraat soos sê, sê maar, ons er niks vir vrouens te vroeg in die oggend en die sê maar dit gaan nie werk nie want die vrou is helpie kinders klaar kry, jy weet. Vrydagoggend is vir die man se so bietjie sanity, ons sê totstens lief ek nie die kinders harde gaan manne bediening toe en kom terug net om die kinders skool toe te vat. Ehm um, en ons het 'n klomp ander bedieninge ook. En jy kan gerus daar gaan deurlees. Ons het die ehm um, Genesis preek van Tom hulle, ons het die Hope preek, as jy hart het vir welzijn. En selfs al is dit net wat jy sê, weet jy wat ek wil, ek voel die Here sê vir my ek moet 20 kg meel 'n maand koop en saai. As as jy dit dan link jy dan met SMR op. Of jy sê hoorie kom berse so. of jy sê want ek wil iets saai en wel sy en behoeftige mense, dan gestel jy sommer met SMR. Ons het laas jaar het ons die die hele projek bietjie gaan opsplit want ons het in die verlede kos en klere gedoen. Maar toe kom ons agter daar's nogal ouens wat hierneerspunt is na ons CRM, in CRM hier oor gaan die pad. Sê ek hoekom partner ons moet net alait te klere bank met mense wat voltyds die klere kom uitsorteer sovol vir spesiale projekte. Die res van die tyd, klere wat inkom, gaan ons oorsien toe. Ek het al 'n paar keer self, ons gaan dit gehuis toe, en vat ek dit vir hulle. Hulle sorteer dit. As mense by ons kom en sê, ek soek na klere, is 'n krisis, dan sê ons CRM. En as jy weet, dan ons belds hulle om hulle kan luister die Sunny of kosie gaan net daarbye opdrag, uh, of ons so klere vir 2 13 jariges of ons soek dit dit dit. So daai hande vat in die koninkryk want die nood is nogal groot. Um En jy kan hierdie reis daarso gaan gasvryheidsbediening as jy hou van mense groet en gasvryheid en so on op Sondag dis 'n dis 'n ontsaglike belangrike deel van ons gemeente uh die dienswerkers ook en dan DBS groepe as jy eendag begin gesels met Jennie beraading as jy nodig het of as jy self wil begin beraading doen ek sels met Anita sête hele kursus het 'n paar mense het nou weer met iemand klaar gemaak met opleiding en beraading wat daai persoon self nou begin mense ook beraad uh um, sien dis nie ek's nie baie goed met berading nie. Ek gaan vir jou eentjie keer sê dis die waarheid en dan moet jy maar oor dit kom en aangaan. <laughs> en dan die Bount programme skole, ehm um, dis 'n dis ook vir graad 7s wat ons ook doen en ek weet as jy belangstel om met jongmense te werk, Bount is onder andere waar die kinders waarskynlik wys oor die oor die newe effekte van goed soos dwelms, uh drank, ehm um, voor die ulikse seks en en al daai gevare waar hulle probeer met 'n Christelike perspektief, maar tog met die devore uit van die saak. Virse sê luister hierdie is hoe dit is. Um ons voel hy moet die regte dinge kies in die lewe. En die Here het vir ons guns gegee daarso. Ek weet Mareike is tans elke Vrydag by Wittenberg en ons het gereël hierso by laerskool hierso ook. So as jy daal betrok raak, sê as jy met Mareike en dan die bedieningspan, dis hulle bid onder haar saam, hulle kom bid voor die diens hierso. Ek wil vir sê as mense nie bid nie, kan die Heilige Gees nie sommer werk nie. Dis maar net hoe dit is. So as jy 'n hart het vir gebed En soms so sien ek, befoor het ons sit beplaas maar ek het hart vir gebed. Ek love it. Dan linkie met Collet op en ons in daai deel van daai groep daarso. En dan laastens ons satelliete. Ons het 'n paar satelliete al reeds, maar ons het ook weet ons dat die Here ons begin challenge staan sy en die gees beleef ons dat die Here ons begin roep vir die volgende ene wat moet kom. Maar dit werk ook van hier, want Jesus is die hoof. So hy moet vir ons wys waar hy moet ons gaan en wat hy moet ons doen. So alwees nou is dit soes Here pais ons. Kyk vir ons die man van vrede en jy kan gerus daar lees dit Lukas 10. Ek glo julle het al bietjie meer van dit gehoor. Ehm um, Matans het ons onder andere in Amsterdam en Pongola, Komatipoort en ook in eh uh, Potchefstroom, Komatipoort en Malofpark so bymekaar. Ek het dit nie geweet voordat ek hier was nie. So, ons baie naby mekaar en hulle hulle so sondoso. Maar die tweede paragraaf daar, die satelliete stel kleiner dorpe wat byvoorbeeld nie meer op voltydse besoek kom ek kosdig nie. En staat om steeds as gemeenskap van gelowiges saam te groei. En dis ons hart, want hoe dit begin het is daar's letterlik Amsterdam kan nie 'n pastoor bekostig nie. Maar mense da, ons mense daar wat sê die Here nodig. Dis waar kom ons begin met die DBS groepe. En hulle DBS groepe wat in die week want dit kos niks nie, hy kom by mekaar en op Sondag, daar's 'n saal wat ons huur daarso, op Sondag kom hulle by mekaar en daar's omtrent mos 60, 70, ek dink ons op die 80 gedraai, uh mense wat by mekaar kom op 'n Sondag. En baie keer is dit met die gedreien van die generator in die agtergrond tot Amsterdam het minder elektrisiteit as ons. Maar daai en skakel in vir ons livestream en hulle is deel en om te sien hoe hulle net vooruitgaan en hulle groei saam as 'n gemeenskap van gelowiges. As daar notas, dan help hulle mekaar. Dis kerk. Dis that's what it's all about. En dis wat vir ons die Here vertrou, dis die hart en die visie wat die Here ons ook spesifiek gegee het rondom die satelliete. Yes. Potgens stroom is groot, maar daar weet jy, weet jy daar het daar het die Here ons in 'n ander rigting begin stuur want ehm um, daar te klomp mense daar wat of nee, 'n klomp nie, slegs maar een, een of twee gesinne wat eintlik net gevoel het maar hulle hart, die Here, blou blou hart lê om met ons op te lynk. So hulle link daar so so op en dis hoofsaaklik maar 'n DBS, uh een of twee DBS is. Ehm um, jy weet wat so bymekaar kom in met die gathering en so aan. So hulle alles kook so in. Dis so dis 'n baie klein gedeelte. As op ander maniere uitrol is dit fyn, maar die hoof fokus vir ons is eerstens daai om te sê waar is dit waar die Here ons heen wil stuur. Ehm, um, so ja, ons ons sien, ons kyk, ons sien en kyk wat gebeur. Ek weet die Here wys ook nie altyd vir jou die volledige prentjie nie. Echt? Ja. Hm. Ons awesome. Ja, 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 sjoe. Kom ons kyk waar hy gaan het. Waar gaan julle dogters wat? Potjestra. <laughs> Hulle sê kan nie volgende DBs begin inskakel, jy weet sjoe. Ja, en dan daar agter is ook ons kontakpersonehede. Jy's regtig meer as welkom om ons te kontak. Ons slaap nooit nie, so kontak ons enige tyd. Nee, <laughs> ja, ek grap. Ek grap. Uh, daar's die e-mail, die kantoorure is 8 tot 1, maar dit is maar fleksibel. Ek sê ons is welik 8 tot 4 is hier iemand hier rond. Um en Esmarie is jou hoofkontak en WhatsApp met een van ons. Soos dit dan net so groot dat jy moet deur allerlei kanale gaan net as jy koffie wil drink my of iemand en wat ek al reël dit en ons drink 'n koffie saam. Of vir die WPA se nou se sweet. Fantasties, jy sien. Gestel gereël, laasweek wou ek jy se koffie saam met hom drink en sê hy ek soppad dan na jou toe net ek gaan gogies so stop en sê jy sê waar Wet jy, ja, dis al hierdie selendeers gaan kry, is eintlik 'n illegal driver. Nee, ek grap. My moeder fees met Hompie deliveries doen, ja, so. Enige vrae of julle so ver oor die eerste gedeelte? So, volgende week gaan ons die die civilskap kursus, dit gaan rehabiliteer. Ek gaan nie volgende week maandag wees nie, want ek elke aand eintlik uit en dins volgende week 'n Dinsdag verjaar my vrou, so maandagaand wil ek haar graag uit wat vir ete laat sê dat hulle 'n kos kry en nie hoef te maak nie. Vir verandering se so reën gaan dit hanteer en dan die geestelike gawes, dan gaan ek dit weer saam so met julle hanteer. Ehm um, ons wil iets nuuts doen. Die geestelike gawes, die geestelike gawes toets. Ehm um, wat 'n klomp vrae is wat jy invul op 'n bladsy, maar ons wil eksperimenteer om dit digitaal ook te maak. So ons gaan nog steeds die fisiese een gee, maar ons sal ook vir julle 'n link gee wat jy digitaal kan gaan invul. So die wat wil digitaal Ah uh, want die die fisiese een met Esmeie sit met daai vrae een vir een vir een instuurlik. Ek dink dit is 100 en iets vra. Makkelijk. Dit is maklik. Is maklike vrae wat vir 20 minute. Maar uh, ja, so as jy gemaklik is met Google Forms, ons gaan eksperimenteer. Geef vir ons ook feedback in dit want dis deel van die proses van die kerk vorentoe vat uh en ook relevant bly en so aan. So, kom ons begin so. Here ons dankie so vanaand dat ons net kan saamkom, Here. Dankie dat u elkeen wat vanaand hier so sit byvoeg tot die gemeente Here dankie ook vir u wat ingeskakel het vanaand Here dat jy hulle ook byvoeg tot die gemeente Here ons is excited oor wat u wil doen ek bid regtig vir vir elkeen van hulle Here mag hulle mag hulle hulle plek vind maar meer as dit Here mag hulle die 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 unieke bloudruk vir hulle lewens en die plan wat u het vir hulle lewens en die ministry die calling die roeping wat op hulle lewens gesit het mag hulle dit hier en vandaan so ontdek in so uitnemend uitleef en soveel vrug sien op dit Here nie uit ons eie effort uit nie nie omdat ons so cool is nie Here maar net omdat u so amazing God is en dat ons dit kan eintlik teruggaan sê wow check how awesome is it die Here gebruik my ten spyte van myself Here bid vir hulle bid ook vir hulle gesinne mag hulle groei en ek bid ook vir elkeen wat mee teruggryf vanaand Here dat u ook met hulle sal wees dat hulle veilig op die pad sal wees in Jesus se naam amen amen awesome dankie die Here seën dits ins almal daar in satellietwerk die hele blêer almal ingeskakel het as hy